Ek het oor die jare wat ek vir die Here werk, baie keer gesien hoe dat mense baie keer sê dat wanneer dinge swaar gaan, die Here het hulle verstoot, die Here is nie lief vir hulle nie. Wanneer dit goed gaan, dan kom hulle weer kerk toe. Hulle prys die Here vir sy goedheid. Ag, en dan tref 'n krisis weer en dan is hulle weer daaronder, kom nie kerk toe nie en hulle is kwaad vir die Here. En jy weet dat ons moet standvastig wees in ons verhouding met die Here. Ons moet vas staan in die verhouding, of dit goed gaan of dit sleg gaan, of dit nou of ons probleme het en of daar siekte is, of daar gesondheid is en voorspoed en oorvloed. Ons moet altyd standvastig in die Here wees. En dit my dink in die woord in Jesaja 17 vers 7, waar hy sê, geseënd is die man wat op die Here vertrou en wie se vertroue die Here is. Want hy sal wees soos 'n boom wat by waterstrome geplant is en sy wortels uitskiet by die stroom en nie vrees as daar hitte kom nie, maar sy blad bly groen en in 'n jaar van droogte is hy nie besorg nie en hou hy nie op om vrugte te dra nie. Hierdie gedeelte sê vir ons dat wanneer jy op die Here vertrou, dan gaan dit nie oor hoe goed dit met jou gaan nie. Hier praat hy van dat as jy waarlik onverskrok op die Here vertrou, altyd deur, dan sal jy wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome. 'n Boom wat by waterstrome geplant is, beweeg nie weg wanneer die stroom droog is nie. Boom wat geplant is by waterstrome, beweeg nie weg wanneer die stroom sy walle oorstroom nie. Hy staan altyd daar vas. Ons moet altyd vas staan in die Here, ongeag wat ons omstandighede is nie. Ons dien die Here nie net wanneer dit goed gaan nie, want God is altyd goed. God se goedheid is nie afhanklik van hoe goed dit met my gaan nie. God is 'n goeie God. En hy is 'n goeie God, al is daar slegte dinge in my lewe. Al is daar ek in omstandighede op die oomblik wat ek nie weet wat se kant toe nie. Bly God 'n goeie en 'n getroue God en hy sal vir jou sorg en hy sal met jou wees. Daardie boom staan vas. En al sien jy nie dat die stroom meer loop nie, is daar 'n onderaardse water wat daardie boom bly voed. Dis hoekom daai boom nie verdor wanneer die stroom leeg is nie, want die onderaardse voeding is nog steeds daar. En as ons standvastig in die Here is en nie die kant toe en daai kant wankel nie, dan sal ons soos 'n boom wees wat geplant is by waterstrome en sterk staan en die storms kan kom en dit sal ons nie onderkry nie. Die Here seën.